Hallo almal en welkom by 'n wiskunde met Maggie video. Vandag doen ons reekse, dis 'n nuwe reeks in die graad 12 wiskunde reeks en ons gaan net praat oor wat dit is en hierdie is net 'n inleiding, so ek gaan net vir julle 'n paar reëls wys en 'n paar goeters van die notasie en dan een of twee voorbeelde doen. So as hierdie video jou help, asseblief onthou om te subscribe, 'n thumbs up te gee en met my te praat in die comments as daar iets is wat jy nie verseker is nie. En asseblief versprei die woord oor die wiskunde kanaal, ek sal dit verskriklik baie waardeer. Ok, kom ons begin. So 'n reeks is 'n som van 'n ry getalle. So in die vorige twee video's het ons rye gedoen en ek sal dit hier iewers te link of in die description box onder as jy nie seker is nie. Maar 'n ry is iets waar jy getalle oplys basies, so dit kan wees soos 4, 6, 9, 8. Die enigste ding met 'n reeks, nou vat jy hierdie rye getalle en jy plus hulle met mekaar, so dit word 4 plus 6 plus 9 plus 8. Okay? So vir reekse het jy twee tipe reekse, jy het 'n eindige reeks of 'n oneindige reeks. 'n Eindige reeks is iets wat eindig by 'n getal n. So daar's net 'n sekere hoeveelheid terme. Onthou hierdie is jou verskillende terme in hierdie ry. En dan het jy 'n oneindige reeks waar jy tot infinitief plus. OK? Die ander ding wat die mens net moet oplet, jy het twee maniere om reekse neer te skryf. Jy kan sê SN, soos ek hier gedoen het, of jy kan sigma notasie gebruik, en dit is wat ons eintlik meestal gebruik. Sigma notasie lyk soos hierdie, en hierdie letter hierso, dit is sigma, dit is 'n hoofletter S in die Griekse alfabet. Maar die een belangrike ding is, jy kan net SN gebruik as jou ry by 1 begin, as jy jou indeks by 1 begin. Anderste moet jy altyd jou sigma notasie gebruik en jy begin met 'n onderste grens en 'n eindig by 'n boonste grens. En dis net belangrik dat die onderste grens nie altyd n gaan wees nie. So in die algemeen kan 'n mens uiteindelik soos die skryf, soos ek het hier het, waar jy sigma het wat begin met 'n indeks, hierdie is jou indeks i, wat begin met 'n onderste grens en dit eindig met 'n boonste grens. So, die onderste grens het ook 'n ander naam en dit word die aanvanklike indeks genoem. En dan hierso het jy n wat jou boonste grens of jou eindige grens is. Of jou eindige indeks. En dan het jy natuurlik al jou terme. So dis net belangrik om te sien, jy brei eintlik die indeks hierso uit. So jy begin by m en jy plus altyd 1. So jy stap altyd net met 1 indeksnommer op en jy eindig dan by n. En hierdie deel hierso wat ons hier uitgebrei het, is die uitgebreide vorm van hierdie reeks. So dis net iets anders om te weet. Dan die ander belangrike formule hierso is die aantal terme in die reeks. So dit is die eindige indeks minus jou aanvanklike indeks plus 1. En dis die aantal terme in die reeks. So nou het ons 'n paar reëls. Die eerste reël gaan oor hoe jy twee rye uitbrei. So hierso het jy twee rye, een wat AI het en BI, so I is die indeks en dit is hoe jy dit nou neerskryf. So dis die som van die rye AI en BI van I van 1 tot n. En dan kan jy dit uitbrei en jy kan dit elkeen apart skryf. So dis asof hierdie sigma inmaal. Dis nie regtig hieraan moet dink nie, maar dis net hoe jy dit kan onthou om te skryf. Dan die tweede ding, het jy sê nou maar jy het 'n konstante C wat nie afhanklik van die indeks is nie. Byvoorbeeld hierso kan jy sien net hierdie A gedeelte hang van hierdie indeks I af. OK, so jy gaan dit uitbrei, dan gaan jy sê vir elke keer wat jy na die indeks kyk, is dit C maal AI plus C maal die volgende term plus C maal die derde term ensovoort totdat jy by die laaste term kom. So omdat hierdie C gemeenskaplik is, kan jy dit uithaal of faktoriseer en dan kan jy al hierdie goeters plus op hulle eie, so elke liewe term kan op sy eie geplus word, en dan kan jy eintlik hierdie reeks soos die oorskryf, soos jy kan sien, van hierso na hierso het ons die C buite die sigma gesit, so hy is nie meer hier binne saam met hierdie hakkie nie. Dan, die ander ding is,
om baie mooi op te let oor die hakkies, want dit hang af waar die hakkie is, wat in elke term geplus word. Bijvoorbeeld as ek hierdie uitbrei, en ek sê, soos die, dan vir elke liewe term, so sou dit wees 2i plus 1 plus 2i plus 1 plus 1 plus 2i plus 1 of 2 eindelijk plus 1 al die pad tot 2i plus n plus 1. Soos jy kan sien, vir elke uitbreiding al die pad tot n plus ons 1, so jy plus n al n kere vir 1 saam met hierdie term. So n 1 word n kere met hierdie term saamgeplus. Maar vir hierdie 1, as jy het uitbrei, is dit 60. So dan sê jy gesê 2i plus 2i plus 1 plus 2i plus 2 plus 2i plus 3 bla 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 plus 2i plus n en dan eers plus 1. So jy sou slegs 1 keer vir n bygeplus het, maar jy sou hierdie 2 met die i 1 keer moes plus. So let net op waar hierdie sigma eintlik van toepassing is. Dan die laaste ding is, wat ek voorheen al gesê het, jy moet net oplet waar die begin van die grens is. So, as ek gesê het, hierdie is nie altyd 1 nie, en is definitief die einde, en jy gaan altyd in stappe van 1 op. So, is baie makkeliker om hierdie in een voorbeeld aan te dui, so ons gaan net 1 of 2 voorbeelde doen. So, hierdie en sê, brei die reeks uit en vind die waarde van die reeks. So, wanneer hulle sê van die waarde van die reeks, bedoel hulle, wat is die antwoord van die som? So, as ons hier begin, n begin by 1, so dis 2 tot die mag 1 plus, nou moet jy 1 plus 1, so dis in 2 tot die mag 2, plus 2 tot die mag 3, plus 2 tot die mag 4, plus 2 tot die mag 5, plus 2 tot die mag 6, en daar stop ons, want n gaan van 1 tot 6. En as jy het wil check of jy die regte hoeveelheid terme het, so ons vir die aantal terme, is gelijk aan die eind, minus die begin, index plus 1, en dit is 6 minus 1 plus 1, dit is 5, so, jammer 6, dit is 6, so as jy die tel, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ons het die regte hoeveelheid terme, en ons kan aangaan. Ok, so as ons hierdie als by mekaar plus, dan het ons, wel, ons kan het eerste uitbrei, so is 2 plus 4 plus 8 plus 16 plus 32 plus 64. As jy daar alles in jou sakrekenaar sit, kry jy 126 as jy finale antwoord. Nou, die selfde met B. O, en net iets hierbo om op te let, jy kon hierdie geskryf het as S N, want hierdie index begin by 1. Ok, nou vir B. Ons begin by een begin index van 3 en ons eindig by 7. En hier sot ons 2a en hier sot ons index. So as jy die uitbrei, sou het wees 2a maal 3 plus 2a maal 4 plus 2a maal 5 plus 2a maal 6 is 2a maal 7. En nou gaan ons hierdie inmaal, so dit is 6a plus 8a plus 10a plus 12a plus 14a, en as jy daai alles by mekaar plus, het jy 50a. Ok, die laaste voorbeeld is, skryf die volgende reeks in sigma notasie. So, moet nie hier heel eers nou begin plus nie. Jy moet kyk of daar een rekenkundige of meetkundige rij in hierdie reeks is. En as jy nie weet wat een rekenkundige rij of een meetkundige rij is nie, kyk asblief die vorige twee video's of die vorige reeks, want dit is waar ek oor rye praat. Maar hierdie, ek sien hierso is een rekenkundige rij, want hierso, denk ek, is daar 'n constante verskil. So vir nou ignoreer ek net hierdie plusse, okay, wat het een reeks maak, en ek gaan net kyk na die nommer. So ek sê 31 tot 24, ek moes minus 7. 24 minus tot 17 geef my minus 7, weer een minus 7 tussen 17 en 10, en ook tussen 10 en 3. So as ek gaan sê,
die verskil is gelijk aan Tn minus Tn minus 1. So ek gesê het 31 minus 7, 24 en dit is minus 7. En as ek het weer doen, kry ek vir 24, jammer, hierdie is die verkeerde kant om. Hierdie is 24 minus 31, en in die geval is het 17 minus 24, en dit sy vir jou minus 7 gegeet. So nou sien ek, ek het een constante verskil. So, ek weet hierdie is een rekenkundige rij. En die formule vir een rekenkundige rij, sy algemene formule, is a plus n minus 1 maal d. Ok, so in die geval sal ons gesê het, ok, a is jou heel eerste term, so dis 31 plus n minus 1 maal d, en d is een minus 7. So as ek dit inmaal, kry ek 31 plus 7 minus 7n, en dit geef vir my 38 minus 7n as my algemene formule. So nou, om dit in sigma notasie te sit, moet ek een sigma hê, en ek moet oplet waar my index begin, en waar my index eindig, maar ek weet dat hierdie in my hakkie is, en dan moet dit gelijk wees aan een sekere getal. So n begin by 1, en dit eindig by 5. Die rede kom ek sê dit eindig by 5, is want ons het 1, 2, 3, 4, 5 terme, as jy hier so tel. En nou moet ons al hierdie goed by mekaar tel, en as jy dit doen, kry jy 58, as jy sê 31 plus 24 plus 17 plus 10 plus 3, en dan kan jy dit skryf as jy finale antwoord. So die is hoe jy dit in sigma notasie sou skryf. Dan kan jy, ek hoop hierdie video het jylle gehaal, en as dit het, onthou om vir my 'n thumbs up te gee. Ek hoop jylle het 'n lekker dag verder. Bye!